reeks om te behandel, want is so heel my hart gegee om julle te behandel, en is 'n woord wat reg na my hart is, want as ons meer weet van die geesdimensie, hoe dit werk en hoe engele in ons lewens betrokke is, dan weet ons ook hoe die Here dinge wil doen, deur ons en in ons. Nou, engele is belangrijk vir ons, hulle is boodskappers, hulle is vuurvlamme, hulle is winde, hulle is ook helpers vir ons, nou, om ons te help in hierdie tye wat ons in lewe. Jy praat oor vanaand weer oor engele en die werke van engele in ons lewens. Ons praat oor basiese beginsels vanaand en hoe dit werk in die gees. Die 3 basiese beginsels wat ek gaan behandel vanaand is baie kort eintlik, ek wil nie baie tyd neem nie. Maar ek wil graag 3 beginsels met julle verduidelik vanaand, hoe werk dit om engele geactiveerd te kry in jou lewe. Om die vlakke van engele se aktivering te beleef en te weet, maar die engele kom ons te hulp in tye van nood. Nou, en die Here beveel altyd engele om ons te kom help in tye wat ons dit nie nodigste het. Nou, ek gaan 3 dinge met julle behandel vanaand met die woord, en die Here vra om dit vast te maak in ons gedagtes en ons gees. Ek dink julle het ooit dit gehoor nie. Ek weet nie of ander kerke wou praat, ek dink nie so nie. Maar ons dankie dat die Here dit vir ons openbaar in hierdie kerk. Nou, om te weet, maar ons het meer in die Here, daar's beter dinge in die Here, daar's 'n geesdimensie wat baie meer werklik is as hierdie dimensie waar ons is nou. En daar leer dit vryheid bring in elke hart, om te weet, maar engele gaan voor jou uit vanaand, dit maak 'n weg vir jou. Engele is met jou vanaand, maar jy is omsingel deur die engele, omring deur die gesag van die hemele. En die hemelse gesag is die autoriteit wat die Here stuur deur sy engele en die werking van sy engele. Halleluja. As ons kyk na die woord, weet ons ook in Romeine 8 sê die woord van die Here, dat die Here skepping is in rykshalsende afwagting vir openbaarmaking van die seuns van God. Nou, die Here skepping sig en is in afwagting vir jou en my, om geopenbaar te word as seuns van God. So die seuns van die hemel, die seuns van die hemele, die engele, verlang om aan die seuns van God op die aarde, toeganklikheid te hê, ook 'n openheid te hê, sodat ons verstaan wat dit behels, wat hulle doen in tye wat ons dit nodig het in ons lewens. Kom ons kyk na die woord net vinnig. En die eerste beginsel wat ek met julle wil praat oor, is die beginsel eintlik van om openbaring te verlang by die Here, openbaring kennis te ontdek in die Here, openbaring kennis in die Here. Ons moet bid en soek na openbaring kennis. Nou, en in die boek van Daniël 7 sien ons in die eerste jaar van Belsasar, koning van Babel, het Daniël 'n droom gesien en gesigte van sy hoof op sy bed. Toe die droom opgeskryf en die hoofsaak vertel. Verder vers 15, die gees van my Daniël is in sy omhulsel verontrus en die gesigte van my hoof het my verskrik. Ek het nader gekom na een van die wat daar gestaan het en vir hom sekerheid gevra oor alles. Hy het my gesê en die uitlegging van die dinge aan my bekend gemaak. Nou, en die volgende gedeelte sien ons ook hoe dat daar uitlegging was en dinge bekend gemaak was aan Daniël. Nou, die engele wat hom besoek het. Daar moet 'n uitlegging wees in jou lewe. Baie van ons het dalk 'n woord by die Here ontvang, 'n profesie by die Here gekry, 'n droom by die Here gekry, en ons skryf dit in 'n dagboek, ons vergeet daarvan, ons bid nie deur dit nie, en dit hang vir jare in ons lewens. Ons bid baie keer nie oor ons drome en ons visie in die Here wat Here oor geprofeteer het nie. Nou, ons wil dit baie keer net gaan en sê, Here, maar dit is vir eendag dalk. Dit gaan op sy eie tyd vervulling kry in my lewe. Maar profesie is iets wat die Here oor jou spreek in jou lewe, wat geestelik is in jou lewe, wat jy moet handhaaf en soek na in die wil van die Here. Nou, dit is die wil van die Here wat uitgespreek word oor elke mens. 'n Profesie moet jy ligtelik ag nie. Profesie is God gegewe inspraak wat hy gee in hemelse plekke. En as ek en jy profesie nie minag nie, is Timoteus ook, ons hoor die boek van Timoteus sê, sê moenie profetiese woorde minag nie. Nou, maar sê wandel in dit, wek dit op in jou lewe en gaan daarvoor. Nou, profetiese woorde moet jy geactiveer met gebedslewe. Jy moet vra vir die Here, openbaar die profetiese woorde wat in my lewe gespreek is in my lewe. Nou, die profetiese woorde is nie sommer net gespreek oor jou nie. Amen. Is woorde wat deur God gegee is, dis 'n gees en die profetiese gees om oor jou lewe te spreek en lewe te spreek oor jou lewe en jou in 'n rigting te bring in jou lewe waar jy vooruitgang het, waar die profetiese woord eintlik op die einde van die dag die geestelike woord is wat jou onderhou in jou geestelike wandel met die Here. Nou, daardie woorde is nie sommer gespreek oor jou as 'n mens nie. Jy het sekere woorde by die Here ontvang, sekere boodskappe gekry deur die woord, sekere goed gehoor by die Here vir 'n tyd wat jy die nodigste het in jou lewe. Nou, daarom moet jy profetiese woorde nie minag nie, maar dit deurbid voor die Here en sê, Here, openbaar die uitleg van die woord aan my. Daar is my gesig en hier kom die engel en bring die uitleg vir hom. Hy bid oor die uitleg. Ons sien hier in die woord van die Here, hy het 'n visie gehad vir die Here, 'n visie, 'n droom gehad vir die Here, en in die droom sien hy 'n profetiese woord. Nou, wat gebeur met Israel in die tyd wat volg?
Maar dit is ook vir ons relevant, want dit praat oor die eindtye. Maar dan praat ook hier van wat gaan volg. En in daardie tyd is daar 'n hele geruime tyd verbygaan voordat die engel uiteindelik nou kom en 'n openbaring gee van die visie. So engele hou daarvan om openbarings te gee van visie, van woord, van profetiese woorde in jou lewe. Mits jy dit deurbid. Nou, die Here gaan nie eendag sê, oor in 10 jaar het my kind gewag, dan gaan ek dit doen nie. Nou, baie keer moet ons soek daarna en bid daarvoor en sê, Here, wanneer is my seisoen, wanneer is my tyd, Here, openbaar die woord aan my, wys wat jy gespreek het in my lewe, en dit is sommer net 'n woord nie. Dit is sommer net 'n gedagte van die Here afgewees nie. Vir jou en my is daar woorde wat relevant is in seisoene in jou lewe, en jy moet dit vashou en daarin wandel op God se gegee beskikte tyd. Ja, maar die tyd kan vroeër wees. Baie van ons kom nie in ons roepinge in nie, ons wandel in die Here van ons volkomenheid wat die Here ons vir geroep het nie, omdat profetiese woorde nie deurgebid is nie, en openbaring kennis nie volg nie, wat engele eintlik na jou te bring en aflaai vir jou. Nou, engele verlig jou en sê vir jou, dis die uitlag. Ons sien nie baie engele nie, nou, want ons bid nie vir openbarings nie, ons sien nie en ervaar nie engele nie, want ons bid nie vir openbaring kennis, soos daarin gebid het nie, nou. In die tyd van die boek van Handelinge, het die kinders van die Here baie gebid vir openbarings, nou. Het gebid vir uitlegte. Ons sien ook in die tyd van baie van ons wat daarin verstaan, sal weet ook, in die boek van Daniël soos die volgende gedeelte, ook die volgende hoofstuk, in die 3de jaar van die regering van koning Basiese het aan my Daniël gesig verskyn, aan die een wat die vorige keer aan my verskyn, dieselfde engel kom na hom toe, wat die vorige keer hom verskyn het. Nou, hier sien ons ook duidelik, vers 15 sê vir ons, en toe ek Daniël die gesig gesien, het ek probeer om te verstaan, en kyk, daar het niemand voor my gestaan, wat soos 'n man gelyk het, daar het iemand voor my gestaan, soos 'n man gelyk het. So hy sê, die vlak van die engele het vermeerder. Rondom dit, wat ek net vir julle verklaar nou, in die eerste visie sien hy 'n engel in 'n visie, nou. En die engel praat in die visie met oor openbaring wat hy hom gee. In die tweede gedeelte, in die volgende hoofstuk, verskyn dan letterlik 'n man figuur voor hom, 'n engel figuur voor hom, en verduidelik vir hom die visie, wat gaan volg. Nou, so die vlakke vir die openbaring van engele het gestyg. Amen. Hoekom het dit gebeur? Hoekom het Daniël se vlak van engele vermeerder? Hoekom het hy heeltyd hier reg deur Daniël sien ons die vlak van die engele se openbaring, die vlak van die engele se besoek aan hom het begin vermeerder en dit begin intenser word. Amen. So kan jou engele besoeke ook intenser word. Amen. Jou engele se besoeke kan intenser word en vermeerder in jou lewe sodra jy soek na 'n antwoord by die Here. Die antwoorde van die Here is baie keer in geheime plekke opgesluit, né? Die raadsel rondom jou lewe is baie keer nie bekend aan jou as jy sit vanaand nie. Jy weet nie wat môre gebeur nie. Jy weet nie wat voor 5 jaar gebeur nie. As dit gebeur het, was dit dalk nie hier nie. Amen. Of was dit dalk hier? Amen. Aan die ander kant ook. In elke diens. Halleluja. Maar prys die Here. Maar as jy kyk wat 10 jaar se gevolg het van nou af, sal jy meer dalk tyd gehad het met die Here om dit uit te werk vir die Here en sê ek bid vir openbaring, ek bid vir 'n woord in my lewe, ek bid vir 'n antwoord in my lewe. Hy sê ook hier in vers 15, en toe ek daar die gesig gesien het, het ek probeer om te verstaan, en kyk, daar het iemand van my gestaan, wat soos 'n man gelyk het. Ons kan nooit probeer dinge verstaan van die gees nie. Die Here gee altyd vir jou dinge in die gees, wat altyd blywend is. Alles is in die gees gegee vir jou, as jy kind van die Here. Is wanneer jy 'n telefoon hoor lei, maar jy tel hom nie op nie. Nou, ons hoor die telefoon lei, maar ons tel hom nooit op nie. As jy die telefoon optel, gaan jy antwoorde kry. Halleluja. Amen. So jy moet die telefoon optel, om 'n antwoord te kry by die Here wat hy aflaai in jou lewe. So hy sê vir ons duidelik, dat die engele kom om antwoorde te gee vir ons, en ons te bel. Die Here stuur engele om boodskappe te gee vir ons. Maar ons ken nie die ralling van die antwoorde nie, ons ken nie die ralling van openbaring kennis wat die Here bring nie, omdat ons die engele se werk verstaan nie. Halleluja, amen. So 'n bietjie kyk daarna vanaand, verskoon my Christelike water vat. Amen. As hy, dis beter. As hy, bitte hols. En in Daniël 8 vers 16 sê hy, ek het 'n mens gehoor uit Elia, wat geroep en gesê, Gabriel, laat die gesig verstaan. Wie kom 'n stem in die hemel en sê, Gabriel praat met die engel Gabriel, laat die gesig verstaan, 'n opdrag in die hemel uit. En toe kom hy kom by my staanplek, en toe hy kom, het ek geskrik op my aangesig geval. En hy het vir my gesê, let op mensekind, want die gesig sien op die tyd van die einde. Hier kom die engel praat intens met Daniël. Nou, hierdie keer is dit Gabriel, die engel Gabriel wat kom. Dit is 'n gevegsengel, dit is 'n heersende engel. Nou,
Hy is 'n baie groot engel. Ek dink hy triomfeer bo die aarde. Hy staan met sy voete op die aarde en hy triomfeer buite die hemelruim van die aarde. Hy is 'n geweldig groot engel. Nou, hy staan vir Daniël. Wonderlik, halleluja. En hy sê ook, in die tyd, beskikte tyd, weet op mense kan die gesig sien uit op die einde, nou, so het openbaring gebring weer van die woord van die Here. Dit het my spreek en ek bewusteloos my aangesig op die grond geval, toe het my aangeroep en op my staanplek my opgerig en gesê, kyk, ek maak jou bekend wat aan die einde die gestrafgerig sal gebeur, maar dit sien op die bepaalde tyd van die einde, bring openbaring aan hom weer. So sien wat hier in Daniël 8 selfs, kom daar 'n intensiteit van 'n engele wat gestuur word na Daniël toe, nie net 'n boodskapper engel nie. Maar hierdie keer is dit 'n ander tipe engel, wat die Here stuur na hom toe. Hoekom? Want hierdie engele moes gestry deur hemelruime om by hom 'n antwoord af te laai. Hierdie engele moet baie keer stry in die gees vir jou, om jou by jou uit te kom om 'n boodskap vir jou af te laai wat die Here bring. Ons verstaan nie altyd hoe dit werk nie, want hoe minder ons bid, hoe minder kan ons engele beweeg. Hoe minder ons openbaring soek by die Here, hoe minder kan ons engele geaktiveer word. Hoe minder ons God se aangesig soek vir antwoorde, ons soek nie engele se antwoorde by engele nie, ons soek die Here se antwoorde. Ons bid tot die Here, ons soek die Here se aangesig, ons soek hom in tye van benoudheid, in tye van swaar. Daar kom 'n tyd waar die kerk van die Here moet begin antwoorde soek by die Here, nou, nie in boeke nie. Amen. Nie in konferensies nie, maar die Here se aangesig soek, nou, vir dinge in jou lewe. Halleluja. So sien ek hier in die woord van die Here, dat die engel kom en rig hom op. Die engel kom en toe hy hom sien, toe val hy sy aangesig neer, 'n verheerliking van 'n engel, 'n intensiteit van hierdie engel se teenwoordigheid verskyn aan Daniël. 'n meer intense vlak van die heerlikheid van die engel openbaar. Nou, dis groter as die vorige engele. Vorige keer sê hy, "Wie ja, dis goed so, ek hoor die engel, ek hoor 'n stem met my praat." Maar hierdie keer val hy voor die aangesig van die engel neer. Die heerlikheid van die engel is groter as die vorige heerlikheid van die ander. So sien die vlakke van engele, sy beweging in Daniël se lewe word vermeerder. Het word swaarder en swaarder en swaarder. Amen. Ons verstaan dit so vanaand. Amen. So kom ons kyk Daniël 9:20. Hy sê, terwyl ek spreek en bid en my sonde van my volk bely, en spreek vir die aangesig van die Here my neerwerp, terwyl van die heilige berg van God, terwyl ek spreek in gebed en die man Gabriël, wat ek uitgeput vermoeienis, en vorige keer die gesig gesien, na my gekom omtrent tyd van die aandspysoffer. En hy het my onderrig en met my gespreek en gesê, Daniël, nou het ek heen gegaan om jou insig te gee. Halleluja, amen. So hy gee boodskap, die eerste keer vir hom, nou gee hy vir hom insig. Interessant, hoe engele werk. Nou, hy sê, ek kom gee vir jou boodskap, die tweede keer sê, ek kom gee vir jou verstaanbaarheid, insig. Hoe wonderlik is om insig te kry? Elke keer wanneer jy insig in 'n situasie kry, 'n antwoord kry, jy snap dit ewe skielik, nou, is wanneer engele openbaring bring wat die Here aflaai in jou lewe. Halleluja. Dit kom laai af van jou. Amen. Dis wonderlik om te besef, nou. Openbaring en insig kom as die engele die ralle vir jou oopskuif en jy sien ewe skielik jou antwoord, jy sien lig. Hoeveel ons het antwoord nodig vanaand? Hoeveel ons verstaanbaar en insig nodig? Amen. Die engele gaan gereed staan om dit te bring. Halleluja. Amen. Jy weet nie hoekom het gebeur dit nie. Jy soek 'n antwoord by die Here. Here, hoekom kom dieselfde situasie op my pad? Here, hoekom kom dieselfde probleme en tuister elke keer? Ek bid dan, ek soek U aangesig, Here. Wat gaan aan? As jy antwoord soek, moet jy by die Here hoor wat gaan aan. Amen. En die antwoorde is om die Here te soek en die insig kom die engele, wat die engele vir jou aflaai in 'n beskikte tyd wat die Here bepaal in jou lewe. Amen. Dan in 9:2 sê ons, as ons terug moet gaan, in die eerste jaar van die regering het ek daar in die boeke gemerk, dat die getal jare waar die woord van die profeet Jeremia gekom het, met betrekking tot die pyniging van Jerusalem, 70 volle jare was. Hy verstaan dit nie in die begin, hy kyk in Jeremia, in die boek van Jeremia, wat Jeremia geskryf het. En hy kyk in hierdie boek, hierdie geskrif, en hy lees die Bybel. Sien, Daniël was 'n soeker van die woord, 'n soeker van die koninkryk. Engele kom en kom in beweging vir jou, as jy eers die koninkryk van God soek, en dan sal alles vir jou bygevoeg word. Nou, baie mense soek eers die materiële. Baie mense soek eers die tasbare. Baie mense soek eers die konkrete bewyse. Maar hier soek Daniël eers, wat soek hy? Hoekom het engele hom tegemoet gekom? Hoekom het engele hom besoek? Want hy soek openbaring. Hy soek antwoorde, hy soek die koninkryk van God. En al die ander dinge was vir hom bygevoeg. Amen. Die Here sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al die ander dinge, al die materiële, al die tasbare, al die dinge wat jy begeer, sal vir jou bygevoeg word. Halleluja. Amen. Hier sê dit vir ons.
So as ons eers die geestelike soek, eers openbaring by die Here soek, eers die woord van die Here soek, eers die aangesig van God soek, eers hier uitkom en die woorde hoor wat die Here spreek, amen, in ons harte in, dan gaan al die ander dinge vir ons bygevoeg word. Amen. So is baie beter om eers die dinge van die Here te soek. En dan kom engele in beweging. Engele soek mense uit. Engele begunstig mense wat eers die koninkryk soek. Daarom soek nie ander dinge nie, hy soek die koninkryk. Amen. So stel jouself in om altyd eers die koninkryk te soek. Hy is in die woord. Hy is in die gees. Hy bid, hy soek, hy vas, hy doen dinge. Nou, en die Bybel sê vir ons ook hier in Daniël 10, in die 3de jaar van Korees, die koning van Perse is 'n woord gebaar in Daniël wat Basiese genoem is. En die woord is waarheid met groot swaarigheid. En hy die woord verstaan en insig gehad in die gesig. Ewe skielik verstaan hy die woord, nou. Hy sien engele kom besoek hom, hy verstaan nie die woord nie. Eers kom die engel en sê, ek gaan openbaring vir jou bring in die gesig. Hy verduidelik het vir hom. Tweede keer kry hy insig by die engel vir hom verduidelik. En die derde keer sê ons, sy insig het vermeerder na die besoeke van engele. Amen. Ewe skielik lees hy en hy verstaan dadelik. Amen. So sien jy hier ook in die woord van die Here, 'n woord gebaar aan Daniël, waar hy die woord verstaan en insig gehad het in die gesig. En daarom ek dan 3 volle weke getree, smaaklike spys nie geëet en vleis en wyn het nie in my mond gekom nie. En ek my glad nie gesalf nie, totdat 3 volle weke om was. Amen. So hy het 3 volle weke gevas en gebid en die Here gesoek. Wie het al 3 weke gevas en gebid en die Here gesoek? 21 dae. Nog nie hier nie. Ok, as dalk 'n vasroep vir die kerk. Amen. Dat is uithonger. Nee, nie regtig nie. Vas kan ook beteken jy vas van TV. Amen. Jy kan vas van 'n oggendete. Jy kan vas van 'n bietjie sepies. Halleluja. Amen. 7de laan en 8ste straat. Prys die naam van die Here. Amen. Jy kan vas van enigiets wat jy dalk voel, neem jy gebedstyd op. So vas is nie altyd net vas om al die kos te mors nie, maar dit kan ook sjokolade vas wees. Wat baie moeilik is. Amen. Prys die naam van die Here. En dan in 10 vers 11 sê ook hier vir ons. Hy sê, en hy het vir my gesê, Daniël, geliefde man, gee ag op die woorde wat ek met jou spreek, en gaan staan op jou staanplek, ek is na jou gestuur, en terwyl die woord met my spreek, het ek 'n bewende gaan staan. En toe het my sê, wees nie bevrees nie, Daniël, want van die eerste dag af het jou hart daarop gerig het om ag te gee, en vir jou aangesig van die Here te vermoedig, is jou woorde gehoor, en om jou woorde, jou wil, het ek gekom. Amen. Om jou wil, het ek gekom. Sien die intensiteit van die engele, die besoeke van Daniël. Want die eerste keer toe homself vermoedig, net toe hy begin bid, het die engele hom gewaar. En die engele gesê, jy is my geliefde. Ek kom er besoek jou. Amen. Die oomblik as jy jou gesindheid reg is om die koninkryk van God eers te soek, eers te stel in jou lewe, dan sien die engele jou gesindheid en hulle haas na jou toe. Amen, hulle haas na mense toe, wat eers die koninkryk soek. Dis wonderlik, nou. Baie mense soek hulp uit bronne uit wat hulle nooit het kry nie. En hulle weet nie hoekom engele nie hulle help nie. Hulle weet nie hoekom dinge nie uitwerk nie, want hulle soek nie eers die koninkryk van God nie. Amen. Nie net die koninkryk nie. Die Here sê soek eers die koninkryk. Amen. En sy geregtigheid. En al die ander dinge word bygevoeg. Halleluja. Amen. So sien hier in die woord, dat wie verstaan dit so vanaand? Verstaan ons dit vanaand? Amen. Die tweede ding wat gaan met julle behandel vanaand ook is, die tweede ding is, doen jou beste. Doen jou beste. Engele kom na mense toe wat hulle beste doen. Hulle doen hulle beste. Amen. Hulle doen hulle beste, hulle gee alles. Hulle gee alles vir julle. Hulle doen hulle beste. Elke energie stukkie wat hulle oor het, gee hulle vir goed. Hulle doen hulle beste vir die Here. Kom ons kyk daarna. Die tweede beginsel is, doen jou beste. Die eerste beginsel is, soek die koninkryk, soek openbaring, soek insig, soek wysheid. En die Here sê, soek dit met alles in jou lewe. Die tweede ding is, moet jy altyd jouself instel om jou beste te lewer vir die koninkryk van die Here. Doen jou beste. Ons sien dit hier, ek gaan 'n voorbeeld doen vir julle, van iemand wat foute gemaak het. Wat nooit perfek was nie. En hierdie vrou het foute gemaak. Sy het Sarah se slavin, het op 'n stadium Sarah begin verwerp en Sarah begin verwyd en gesê, ja maar, nou het Abraham by my ingegaan, Abraham het 'n seun verwek by my, en ek gaan jou eintlik veronag in my hart, sê Hagar vir Sarah, en ek gaan nie meer ag as my meesteres nie. En sy begin rebels optree teen Sarah. En Sarah sê vir Abraham, stuur die vrou weg.
Amen. Dan kan jy 2 vroue in die huis lewe nie, so by the way. Dit is baie moeilik, nee, wie weet dit. Amen. Skoonmaker nie saam met die vrou bly nie. Dit werk nie baie lekker uit nie. Halleluja. Amen, wie weet dit. Kyk. Ja, ek moet getuienis bring. So lig die Here. Dit werk nie altyd lekker uit nie, nou. So, ons sien hier, daar's 2 belangrike verskille hier in die woord. En Genesis 16 vers 4 sê die woord van die Here vir ons. Halleluja. En hy het by Hagar ingegaan en sy het swanger geword. Maar toe sy swanger was, het haar meesteres veragtelik in haar oog geword. Nou, so dit is belangriker as 'n meesteres, belangriker as Sarah. En engel van die Here het haar by 'n fontein in die woestyn gevind, die fontein pad na Sur. Ek vra Hagar sal vind van Sarah hier. Waar kom jy vandaan en waarheen gaan jy? En sy antwoord, ek vlug van meesteres Sarah af weg, Sarah, nou. Toe sê die engel van die Here vir haar, gaan terug na die meesteres en verneder jy onder haar hande. So sy het haar beste gedoen om die Here tevrede te stel. Sy het haar beste gedoen om altyd behaaglik te wees, al die tyd as slavin in die huis, nou. Maar toe sy swanger word sy verag en sy verag selfs sy Sarah later en sy vlug van Sarah af weg, want Sarah verwerp haar en sy gaan uit my huis uit en gaan en sterf. Ek stuur in die woestyn om te sterf. En sy vlug eintlik letterlik van Sarah af. En die engel sien dit en hy kom by haar en bring die woord vir haar. Amen. Ons gaan verder ook Genesis 21 gebeur dit weer. Hierdie keer stuur Abraham haar weg. Abraham sê, jy is deel van die verbond van die Here nie, jy is deel van die verbond en die belofte van God nie. Isak moes verwerk word nie, Ishmael nie, nou. En Abraham stuur haar weg in die woestyn, so sy kan eintlik op eie wees, so sy geen hoop het nie, en dat sy eintlik op die einde van die dag uit die belofte van die Here pad gee, of die verbond van die Here pad gee, nou. En ons slaag ook van haar belofte ook in haar lewe. En dit is eintlik wreed van Abraham, is hartseer. Wat gebeur het, nou? Hartseer om iemand weg te stuur wat jy gedink het is die verbondskind wat jy opwek en jy slag van die se meisie. En op die einde van die dag is die sy nie. Dis eintlik die belofte is geminag en Abraham het op sy eie manier in sy eie vlees probeer optree, nou. Maar ten spyte van die foute bring die Here iets daaruit. Hy wek Ishmaeliete op om later van Josef Egipte toe te vind. As hy so was nie, het iemand 'n kans gehad en dan die Here kom en dan doen jy jou beste, selfs na Abraham besluit, hy doen sy beste vir die Here. Hy gee sy alles, hy probeer glo, hy probeer altyd optree in die wil van die Here, maar dit is altyd moontlik vir ons nie, nou. Ons is swak, ons is mense. Maar ten spyte van dit kom die engele en help ons. Amen. Kom ons sien dit in die woord hier. En toe die water in die sak op was en die kind het sy die kind onder een van die bosse neergewerp en geloop op 'n afstand gaan sit, sover as 'n boog kan skiep, want sy het gesê, ek wil die dood van die kind nie sien nie, en sy het op 'n afstand gesit en haar stem verhef en geween. Toe hoor God die stem van die seun en die engel van God het na haar geroep in die hemel en haar gevra, wat is dit met jou Hagar? Wees nie bevrees, want God het na die stem van die seun geluister op die plek waar hy is. Staan tel die seun op en hou hom vas met jou hand, en ek sal 'n groot nasie maak. Daarop het God haar oog geopen, en sien 'n put, en sy het geloop en die sak vol water gemaak, en die seun laat drink. So sien hier in die woord, die Here hoor die stem van die kind, maar hy stuur die engel. So jy kom altyd in die Here se oor, in die Here se ore. En as jy jou beste doen in die Here, probeer die Here behaag in jou lewe, en dinge wat dit nie uitwerk nie, dan hoor die Here jou stem. Hy hoor jou aanklag. Hy hoor jou hulpgeroep. Hy hoor die tyd wat jy in nood is, en hy sal altyd engele stuur, in tye van nood, nou, maar doen altyd jou beste. Hier is Paulus op die see, amper gestrand, nou, hulle kom op 'n storm, en die boek van Handelinge 27, soos ook dat Paulus op die see op 'n skip is, en hulle roep uit, hulle doen alles in die storm, hulle woed in die storm, hulle probeer alles doen om die storm te oorheers, maar niks werk nie. Hulle kom vasgevang op die rotse, kom hulle op die einde van die dag op die rotse uit, en Paulus sê vir hulle, 'n engel van die Here het aan my verskyn gisterand, het my gesê, nie een haar op julle kop sal verlore gaan nie. Amen. Hulle probeer alles. Hulle gooi dinge oorboord. Hoeveel van ons gooi dinge oorboord so moeilik gaan, né? Ons gooi partykeer ons morele standaarde oorboord. Amen. Ons gooi baie keer ons geloof oorboord. Ons gooi baie keer ons goeie gesindheid oorboord. As dit moeilik gaan, né? As jy met jou kwaad maak, gooi jy jou speelgoed uit die kot uit. Halleluja, en oorboord. En baie keer, as gesindheid verander dit sommer ewe skielik, nou. As dinge nie volgens ons reg gaan nie.
En maar probeer altyd jou bes te doen, en in die midde van storms, probeer altyd jou bes te doen vir die Here, en sê, Here, ek sal U behaag in my lewe, ek sal U vertrou, Here, in die midde van my storm, Here, sal ek altyd my bes te doen, en die beste uitkoms soek by die Here. Dan sê die Here vir jou, jy sal nie verlies lei nie, jy sal niks oorboord hoef te gooi meer nie, jy sal geopende oë hê in die situasie. Ek sê die storms is niks vir die Here nie. Nou, dis die woorde hierso van Paulus wat sê. Hy sê hierso, daar in hierdie dag, vers 23, by my staan 'n engel van God, aan wie ek behoort, wat ek ook dien. Wonderlik, nou, hy sê, van wie ek behoort, wat ek ook dien. En hy het gesê, moenie vrees nie, Paulus, jy moet voor die keiser staan en kyk, God het jou geskenk, almal wat saam met jou vaar. Amen. So is wonderlik wat die Here sê vir ons. En wat ons besef ook hier, is dat die Here sal altyd optree vir die wat hulle beste gee. Amen, doen altyd jou beste. Doen alles wat jy kan in die oë van die Here. Nie op jou eie krag nie, maar die Here se vermoë in sy krag. Paulus gee alles. Hy sê vir hulle, op die einde van die dag, hulle het sonder kos gegaan, hulle was verlaat op die boot, het was 'n storms gewees, gekelder in die storms, die golwe, en die see. Paulus het nie antwoord gehad vir die mense nie. Almal kyk na hom vir 'n antwoord. Hy het nie antwoorde nie. En baie kere, soos Dawid se geval ook, Dawid doen alles om sy manskappe tevrede te stel. Toe sy vrou is wegvoer van siekplag af, en hulle wegvoer, en die Mennoniete voer die vrouens en kinders weg, en plunder die stad, en brand die stad af. Dawid probeer sy beste om 'n koning te wees van geloof. Hy probeer sy beste in tye, waar het swaar groot in sy lewe. Probeer opstaan en sê, Here, ek het nog steeds die krag en die geloof, om U te vertrou, en U te aanbid in my lewe. Amen. Maak nie saak hoe verkeerd het gaan in jou lewe nie. Probeer alles in vermoë om staande te bly in die Here. Amen. Probeer alles in vermoë om 'n geloof te bou. Dan op die regte tyd gaan die Here engele stuur en engele gebied na jou toe vir hulp. Amen. Dit is wanneer dienende geeste opdrag gegee word om jou te help in tye van wanneer dit die moeilikste gaan in jou lewe. Wie is baie mense wat moeilike tye gehad het, nou, wat dalk nou moeilike tye het vanaand. Maar die Here sê, ek gee opdragte vir engele om nou in tye vanuit jou te help, en jou by te staan, en jou te hulp te stel, en vir jou 'n weg te maak, al lyk dit of daar nie 'n weg vanaand is nie. Amen. Prys die naam van Jesus. Daar is 'n weg, want die Here stuur sy hulp op beskikte tyd, wat jy mee nodig het in jou lewe. Die derde dimensie is hier, vermoedig jouself. Vermoedig jouself vir die Here, wy jouself aan die Here, dan kom engele ook jou te hulp. Amen. Hy sê Galasiërs 1 vers 15, wat het God behaag, met my afgesonder van my moeders skoot af, is genade geroep het, om sy seun in my te openbaar, sodat ek hom onder die heidene se verkondig, het ek dadelik nie vlees en bloed geraadpleeg nie. Amen. Wie raadpleeg hy? Hy soek die Here na. Hy sê die Here het my afgesonder in my moeders skoot, het hy my geroep na. Dis genade het hy my geroep van my moeders skoot af. Het iets gebeur in die moederskoot van Paulus. Iets gebeur in sy moederskoot, die Here het hom afgesonder in sy moederskoot alreeds daar, en hom onderskei van die ander. So met ons ook, ons lewens onderwerp aan die Here, ons kinders onderwerp aan die Here, ons huise onderwerp aan die Here. Is nog nie te laat om jouself te onderwerp aan die Here nie. Onderwerp jou kinders aan die Here, wy hulle aan die Here, elke dag. Sê Here, ek wy my kind aan jou. Lê jou hande op jou kind in die aand as hy slaap. Ek wy my kind aan U, Here. In die aande staan ek baie keer op my kinders. Ek steek my hande uit oor hulle as hy slaap. En partykeer word ek in die aande wakker en ek ervaar ek kry koud. Ek gaan, ek gooi hulle toe met kombers, ek skop hulle saam ons op nou. En dan wy ek hulle self aan die Here. En ek sê, Here, ek wy hierdie kinders aan U. Die duiwel sal nie vernietig of hulle aanraak nie, Here. Ek wy hierdie kinders aan U in Jesus naam. En dit is wonderlik om te weet, jou kinders word gewy aan die Here. Elke dag wy jouself, jou kinders, jou huis, jou vrou, jou man aan die Here. Halleluja. En dan is engele betrokke by hulle lewens, omdat jy hulle afsonder voor die Here. Dis wanneer engele daarvan hou, om hulle uit te kies en hulle te bewaar, hulle te onderhou, op beskikte tye waar die Here die roeping vervul in hulle lewens, en hulle roepinge bevestig in Jesus naam, en hulle verklarings van woord by hulle lewens, bevestig in die ore vir almal, en sê maar hierdie kinders, hierdie mense wat gewy is aan die Here, sal mense wees in hierdie generasie wat opstaan, en dinge vir die Here doen, en die woord spreek, en lewe bring, in 'n dooie en 'n lewelose generasie. Amen. Ek hou daarvan as die Here mense afsonder vir homself. Afsonder beteken om heilig te wees. Amen. Nie heilig dat jy nou heilig op jou kop dra nie, en dat jy te heilig is vir ander nie,
Nee, ons is gemaklik hier. Amen. Ons weet, maar die Here bring heiligheid sonder ons effort. Want die Here sê, deur my seun Jesus het ek jou heilig maak. Ek het net die bloed gestuur om jou heilig te maak, onberispelik voor jou. Amen. In geloof. Hebreërs 11:23 sê hier, deur geloof is Moses as geboorte, deur sy ouers 3 maande lank weggesteek, omdat hy gesien het die seentjie mooi was. Hy het hom nie die gebod van die koning, hy het nie die gebod van die koning gevrees nie, ons ken die verhaal. Hy het hom afgesonder, hom weggesteek ook hom gewy aan die Here. En Moses oral waar hy gegaan het belewings met engele gehad, met bonatuurlike dinge, Oral waar Moses gegaan het, was engele betrokke by sy lewe, So as jy self wy aan die Here, selfs jou eie lewe wy aan die Here elke dag, sê Here, ek lê myself op 'n altaar neer van aanbidding. Ek lê myself op 'n altaar neer van lof en prys aan U, Here. Ek lê my lewe neer vir U, Here, deur die woord en die gees in my lewe te openbaar. Dankie Here vir my lewe. Dankie dat my lewe gewy is aan die Here. Dankie dat U my lewe besoek. Dankie dat my lewe, Here, kom bevredig met goeie dinge uit die gees, Here, wat U vir my gee. U vervul my met goeie gawes, goeie dinge, Here. En jy wy jouself aan die Here. Amen, elke dag in jou lewe. As jy opstaan die oggend, sê jy, dankie Here vir my lewe. Dankie vir my asem wat ek het. Dankie vir 'n lewe wat vervulling bring in U, Here. En dis die gebod van die Here ook. En hy sê, daardeur word jy gewy aan die Here. So ons kyk ook na die dimensie van waar die Here engele gebied en mense wat sal wy aan die Here. Moses kry 'n brandende bos, toe sal wy aan die Here. Moses kry besoeke. Abraham kry besoeke van 3 engele, toe sal wy aan die Here, aan die belofte van die Here. Op die einde van die dag is Moses afgesonder voor die Here, en jou afsondering voor die Here is vir julle baie belangrik. Maak nie saak of jy vas en bid in die tyd wat jy jouself afsonder nie. Maak nie saak of jy jouself net wy in gebed of net in woord lees nie, maar jy moet jouself wy aan die Here, amper op 'n daaglikse basis met jy. Dan kom engele en mense wat hulle sal wy aan die Here, is asof die Here sê, ek aktiveer die roepinge van engele. Toe Jesus homself wy in die tyd van Getsemane, toe sê hy ook daar, ek sal die Vader nou bevel gee, ek sal engele bevel gee, die Vader sal bevel gee en gaan in my, dat 'n legioen engele nou vir my beskikbaar gestel word. Amen. Engele beskikbaar gestel word vir my, sodat hulle my kan help in die tyd wat ek bid en vir die Vader vra vir hulp. Halleluja. Amen. So kom die Here en help die in tye van nood. Hy sal nooit los nie. Hy sal nooit wanneer jy uitroep na hom toe en sê, Here, help my nou nie, Here, gaan nie jou alleen los nie. Amen. Ons Here is 'n wonderlike getroue God. Hy gaan nooit jou los nie. Hy stuur sy engele op die regte tyd wanneer jy hom nie nodigste het. En ek sien dit oral in ons lewenswerk. Ek sien dit oral in my eie lewe. Wanneer Here my kinders aanraak en tyd wat ek dink, "Sjoe, Here, die dokters kyk na die bloedtoets en hy sê, o, Here, hy het gevloek die dokter." Die tweede keer kyk ek weer na die tweede keer kyk ek weer na die bloedtoets en hy vir ons. Die daar's 'n bloedtoets en hy sê, "O, Here, piep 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 nog by." Hy vertel dit vir ons in die spreekkamer. Toe hy na verlede week se bloedtoets kyk. Hy sê, "Sjoe." Hy was eintlik verbaas. Hy sê, "Wat gaan nie aan? Hierdie kind was nou nog gesond, nou jy miskien ek hierdie goed." Amen. Maar ek weet die Here is getrou. En as die Here se naam aanroep elke keer, hoor hy ons, luister na ons. Amen. Net met 'n gaan na 'n reumatoloog toe. Maar ek weet dit gaan nie, hy gaan nie goed ontgroei. Hy het klaar ontgroei. Amen. Hy is in erg puberteit. alles groei geweldig baie. Amen. Sy groeipate op kernskanderings groei, dit skyn. Maar ek weet, is nie iets eienaardigs nie, ek weet, is dit sommer, die Here sê, maar hierdie ouetjie 'n bietjie rek, dink ek. Amen, dit dink almal is siek. Maar ek glo dat die Here het hom gesond gemaak, amen. En hulle praat van lupus, hulle praat van multiple sclerose, hulle praat van rheumatiek arthritis, en die dokter sê, 'n klein kind van 12 mag nie die goed hê nie. Hy mag nie hê nie. So ek weier die goed in sy lewe, amen. En ek roep uit na die Here toe vir verstaanbaarheid, insig, openbarings, en ek weet die Here gaan engele stuur, aangaande ons, en so vir julle vanaand hier, amen. As die Here vertrou vir iets bonatuurliks vanaand, wy jouself aan die Here, soek die Here se aangesig, en weet in tye van nood, doen jou beste in die tye van nood, en die Here gaan so openbaring stuur, en gaan sy engele gebied in jou lewe, en die gaan 'n uitkoms sê op die einde van die dag, amen. Want die Here gebied sy hemele om by jou te staan in hierdie tye. Amen. So ek sê bekommerd in my hart nie. Ek weet die Here is getrou. Sy woorde staan vas in die hemele. En as hy 'n woord gespreek het, gaan hy dit uitvoer. Amen. As die Here gesê het, is so, is dit so. As hy
'n bevel gegee aan engele, jy gaan nie verlies nie, jy gaan nie hare op jou kop verloor nie, amen. Halleluja. Dan gaan dit so wees. Ons wens, ons wens beteken ons hoef nie hare te verloor op skoppe nie. Amen. So loof die Here daarvoor. Ons almal het nodig. Maar streng gesproke wil die Here ons almal bewaar met sy engele. Ons besing met sy genade. En as jy woorde uiter en jou self wy aan die Here, is jy altyd 'n plek waar engele jou te hulp snel. Nou, daar is dinge wat ek met julle kan praat oor vanaand. Ek wil gepraat ook oor 'n klomp dimensies in terme van hoe engele werk. As volgende keer daarna kyk, dis net 'n inleiding eintlik hoe die engele in beweging kom vir ons namens ons lewens. En daar is altyd 'n dimensie van, as jy kyk die wet van swaartekrag byvoorbeeld. Vir ons klaar maak, die wet van swaartekrag. As ek dit doen, die Bybel bly nie liggaam nie, hy bly nie liggaam kom, dan is 'n wet van swaartekrag, As 'n wet van swaartekrag wat die Bybel aftrek van die aarde die hele tyd, So, hierdie swaartekragwet bestaan. So is engele volgens wette aangestel om sekere goed te doen vir ons. Ons sal volgende keer daarna kyk. Daar is sekere wette wat engele moet gehoorsaam in die geeswêreld. Amen. Ons kyk na wat is die wette wat engele moet gehoorsaam in die geeswêreld vir jou en vir my. Een van die wette is, wanneer my kinders roep, stuur hulle. Amen. Wanneer my kinders in nood is, tree op. Wanneer my kinders hulle self vermoedig, hulle self afsonder, hulle self wy, moet engele daar wees, hulle moet optree. Halleluja, amen. Sekere wette geld vir engele. En as ons verstaan wat in die wette behels, volgende keer, ons weet, dat is 'n wet van swaartekrag. So as ons kyk hoe dat ongeloof bijvoorbeeld is 'n wet wat geloof en ongeloof is twee wette, of twee dimensies, wat jy teen mekaar werk, geloof of ongeloof. Ongeloof sê, dis nie moontlik nie, geloof sê, dis moontlik, So engele wil nie altyd werk waar ongeloof is nie, byvoorbeeld. Ons bietjie daarna kyk volgende keer, Engele weier om te werk wanneer ongeloof betrokke is. Hulle weier om op te tree. Interessant, Maar as 'n geloof is, sê engele ons daar. Amen. Ons bietjie kyk daarna volgende keer hoe engele dinge kan werk en dinge kan beweeg en bonatuurlik dinge kan manifesteer. Ons kyk 'n keer daarna volgende keer. Amen. Wie het gehelp vanaand om te weet? Was 3 beginsels van engele se aktivering in jou lewe. Wie het gehelp? Iemand gehelp vanaand? Amen. Te weet wat dit behels in die geeswêreld, hoe engele werk. Ons hoor nie altyd hierdie goed baie nie, maar is baie belangrik vir ons om te weet dat te erken in ons geestelike wandel met die Here, om te weet maar ons engele staan gereed op 'n bevel van die Here om enigiets vir jou vanaand te doen wat moontlik is. Amen.